JC, die Vryheidsfront Plus, né? Gebruik julle die statistieke van Facebook? Met ander woorde, as ek 22.000 plus views het op 'n video wat anti-EFF is, sou julle dit as 'n potensiële bron van statistiese inligting beskou waaruit julle kan aflei dat daar 'n potensiaal in daai konteks van 22.000 plus viewers is om Vryheidsfront Plussers te kan uitchurn mee?